Ek het so gesien die Here sê, ons moet ophou om vir hom te sê hoe hy dinge moet doen in ons lewe. Jy weet, soos Vader, u kan daai deel van my lewe gebruik in die verlede, maar asseblief moenie daai deel gebruik nie. Want hy sê, my kinders, my gedagtes is hoër as julle gedagtes. My weë is hoër as julle weë. En ek het so ook daai versie ervaar wat sê dat toe Jesus gekom het, nê, het hy tot aan die dood toe gehoorsaamheid gekies aan God en sy wil. So kom ons volg Jesus se voorbeeld. Okay, ons kies lewe. Ons kies gehoorsaamheid. Ons sê, Here, U weet beter as ek. Gebruik my verlede. Maak dit 'n trofee, Here, wat U grootheid, U genade besing. Skryf, Here, skryf U storie. Daai nuwe bladsy wat ek gekry het. Het omgeblaai. Okay, want in Jesus is jy nuut. 2 Korintiërs 5:17, 'n nuwe mens, die ou is verby. Maar jong, daai verlede gaan die Here iets pragtigs maak wat mense so gaan bemoedig, so gaan seën.